Oogies. Dankie dokter vir die geleentheid weer. Gelukkig is ek nie die ou wat die 5 minute praatwerk doen. Ons broer Gabriel is die man wat die langes vat. So 'n bietjie humor. Ek wil vanaand so 'n bietjie net so ietsie deel met julle, angs. En ek glo almal van ons het al daai ene deurgegaan. Sommige gaan nou daardeur. En jy gaan mense kry wat sê, "Jesus my vriend, jy weet nie waarvan jy praat nie. Jy gaan nou seker nie deur daai goeters nie." Ek gaan dalk daar nou deurgaan. Ek gaan nou nie vir julle my lewensverhaal nou vertel nie. Maar ja, ek weet van iemand wat daardeur is. En die antwoord het die persoon gekry. En ons gaan by daai ene uitkom nou. Ons kan, en ek glo angs kom van daai tyd af. Want soos dokter Mark nou al gepraat het, as jy saam met Jesus gewandel het, moes jy benoud gewees het. Jy weet nie wat gebeur vandag nie. En so daai 12 disippels van hom, glo ek, is mense wat jy kan gaan vra het, wat is angs? Want hulle sal vir jou kan sê. En net so vandag kry ons dit in ons lewens, of jy nou oor jou finansies gaan, of dit oor jou werk gaan, huwelike. Dit is 'n realiteit. En dan kom ons op hierdie stukkie af. Wanneer jy voel jy word oorval deur daai duiwel, want dit is van die Satan, dit is van die vyand. En wanneer jy voel daai jy word oorval deur die angs, gaan hier 'n stukkie uitkom wat jy op jou papiertjie kan skryf, plak dit in jou spieël, want jy moet in die oggend jou hare kam, want jy wat nie hare het, jy moet gesig was, maar jy moet in 'n spieël kyk, iewers, of in jou kas se deur, of op jou broodblik, of plak hom daar op jou yskas. Want dit is iets wat jy gaan wil hê, en jy gaan dit nodig het, wanneer jy voel die angs jou aanpak. Ons lees 'n stukkie uit Matteus 6, vanaf vers 31. Daarom moet julle julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Dan hierdie stukkie. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. So wanneer jy voel die angs vat jou, val jou aan, Jesus Christus is jou antwoord. Baie mense hardloop na 'n ander uitweg toe, of dit nou die bottel is, pilletjies is, kos, daar's een antwoord. Daai ander goeders wat jy gaan gebruik, gaan jy miskien daai oomblik laat vergeet van die angs waardeur jy gaan. Môreoggend as jy wakker word, het jy dit maar weer. Maak hierdie vers 31, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. Maak dit jou teksvers. Vat dit vir jou. Plak dit môre vanaand, skryf dit vanaand, plak dit in jou spieël vas. En môreoggend leef jy dit in jou hart. Amen.